Goeienaand en baie, baie welkom by hierdie Graffiti en Tafelberg Uitgevers se bekendstelling van François Smit se splinte nuwe boek Die Getuienis. François se topverkope debuutroman Kampoer wat in 2014 verskyn het, is met die ATKV Prosa Prys en die SALA, dis die South African Literary Awards vir die beste debuutwerk bekroon. Sy tweede boek Die Kleinste Ramp Denkbaar het verlede jaar Augustus verskyn en terloops die boek Kampoer was daar lesers wat by Graffiti ingekom het met titels wat ons asems weggeslaan het, maar daar was party boekmense wat gevra het, ons soek na daai kampboek. En toe op 'n dag het 'n leser self ingekom en toe al haar moed by mekaar geskraap en gevra, ek soek asseblief kampslet. So daar het julle dit so van kampsluit en het tot by die kleinste ramp denkbaar en van sy verhale is ook 'n bloemlesing soos Bloots, Kospliks, Karlakenkoers en Op die spoor van saamgevat en hy het ook 'n vertaling gedoen vir die boek David Kramer, 'n biografie wat ook met 'n SALA letterkunde prys bekroon is. En vanaand gesels François met Jonathan Ahmed. Jonathan is 'n bekende taalpraktisyn en resensent en 'n goeie Facebook vriend van die meeste van ons. Goeienaand en baie welkom hier by Graffiti, François en Jonathan. Baie dankie, Leonie. Hi, François. Ja, dankie, Jonathan, dat jy weer die moeite gedoen het. Ek waardeer het ontzettend. Ek is baie dankbaar vir die geleentheid. Dit is my baie lekker om julle te hê. Ek het voordat ons op julle gekom het, het ek vir François en Jonathan gesê, ek het nog nie die getuienis gelees nie, want ek het 'n selfopgelegde reël, ek wil eers na die onderhoud luister voordat ek die boek lees. So hier om ons te oortuig dat ons getuienis moet koop en lees, is François en Jonathan. Geniet die aand saam met ons. Goeienaand, François. Hallo Jonathan. Ja, baie dankie dat jy weer hier is. Dis 'n baie groot plesier. Gou hier in my hand hierdie, ja, dis 'n klein boekie wat 'n ongelooflike hou slaan. Waar begin 'n mens? Jy weet, ek het nou 'n hele dag lank nadat ek die boek gister weer gelees het, gaan dink oor die boek en alles wat jy sê en alles wat ek dink jy probeer sê en al die vrae wat jy vra, maar ek dink hierdie boek gaan nog 'n baie lang tyd by my spook. En ek moet dit vir jou gee om so gou na jy kleinste ramp denkbaar geskryf het om weer terug te wees met so 'n fantastiese boek wat mense se asem net wegslaan. Jy weet, dis 'n ongelooflike prestasie. So eersens baie baie geluk daarmee. Baie dankie Jonathan. Dit is dit doen my hart goed om dit te hoor. En ja, soos jy sê, dis 'n dun boek en ek het geweet ek vat 'n vet kans daarmee, maar om een of ander rede is die storie wat dit is en niks meer of niks minder nie en ek is bly jy's nou in jou hande en dat jy lag en opgewonde is daaroor. Ja. Ek het in die resensie van die boek deur John Meyring lekker gelag toe hy gepraat het van die boek wat so knus in 'n mens se hand, soos 'n Gideon's Bybeltjie. Jy weet, en ek dink nie dis noodwendig die boek wat 'n mens op die trefferparade by Koem Boeke gaan verwag in die volgende paar weke of 'n maand nie, maar ek dink dit gaan mense aan die grond sê en die tonge los hè, maar voor is by die nitty gritty en meer diep vrae oor die boek uitkom, jy weet, om 'n boek in hierdie COVID start van inperkingstyd te skryf, dit bied sy eie uitdagings. En hierdie is my beslisse boek wat in baie van sy subteks, dit praat tot 'n ruim hoeveelheid van die vraagstukke wat ons op die oomblik konfronteer, jy weet, mens is afgesonder, jy bevraagteken sekere dinge, daar's soeke na betekenis, jy weet, en die hele subtekst en konteks van die boek, jy weet, dat daar 'n hunkering is na betekenis en rigting en onsekerheid. Jy weet, dis vir my die breër konteks waarin hierdie boek geskaap is, as mense so kan sê. Jy weet, François, maar waar kom hierdie boek vandaan? Idees, soos jy weet, hulle meld op die vreemdste tye by mense aan. So waar kom die vonk vir die getuienis vandaan? Ja, en dit is 'n boek wat letterlik 'n produk van die grendeltyd of van lockdown is. Want
in die diep, diep lockdown het, was ek ook maar soos baie mense vastgekeer in my huis en ek, en ek moes iets sinvols doen. En soos wat dikwels in die verlede al met my gebeur het, meld 'n story om by my aan terwyl ek besig is met 'n ander boek. En ek en hierdie spesifieke ene het al by my uitgekom nog toe ek besig was om Kampoer te skryf, dink ek, ja. En hoe dit dan by my gebeur is dat ek dink en dit is omdat as jy kreatief besig is met 'n boek, dan is dit asof jou onbewuste geaktiveer word. Ja. En dan is alles in jou, al jou sinte, al jou voelhorings is daarop uit om indrukke te versamel en te reageer op impulse wat normaalweg, dink ek, waarvoor jy normaalweg geslote sou wees. En ek dink so ver terug as 2013 het ek 'n e-pos aangestuur gekry van een van my broers wat 'n soort kettingbrief was wat iemand wat in sy vriendekring was vir hom aangestuur het wat basies die verhaal was van hierdie reis wat mense onderneem het soos wat dit opgeteken is wel in die getuienis maar dit jy weet dit was 'n e-pos wat ook 'n soort joernaal was maar wat hoogstens 3.5 bladsye was. En ek het dit gelees en ek het gedink en iets het my geroer en ek het net gedink dit is hier is iets wat ek dadelik weggeberg en sê eendag in die geleentheid kom dan gaan ek iets daarmee doen of ek sal probeer uitpluis wat dit is wat my so geroer het daarvan, want dit was bloot eenvoudig 'n inspirerende verslag van mense se reis van noord na suid deur die land en wat bloot getuienis gelewer het van die wondere wat hulle ervaar het. En ek het dit het soort in my agterkop gebly en toe grendeltyd aanbreek en ek weet ek en o en ek het toe geweet dit is die jaar waarin die groot romanwedstryd is en ek het gedag, ek moet 'n kans vat daarmee. Ek het nou die tyd daarvoor en ek het begin werk daaraan, begin dink daaraan, want dit het ontsettend baie dinkwerk gesorg, want dit gaan eintlik oor 'n manier van glo, 'n manier van kyk na die werklikheid wat nie my eie is nie. Wat ek moes uitpluis. Wat vir myself 'n misterie is. En want dit was die begin. Dit was ook die begin van probeer uitpluis watter misterieuse gapings daar in die oorspronklike weer, onverklaarbaarhede, goeders wat ek nie kon verklaar en wat net leemtes was in die weergawe. En ek moes toe begin dink aan maniere om hierdie storie te vertel op 'n wyse wat vir my ook sin gemaak het, waar het ek sin kon kry, waarin ek verklaringe kon kry vir goeters wat ek net vaag weg vermoed het. En ek het nogal wyd gelees, wyd oor goeters wat nie direk verband gehou daarmee nie. Ek onthou dat ek gelees het oor hoe dit moet hedendaagse godsdiens eintlik nie 'n soort van voor middeleeuwse en middeleeuwse geloof in toorkrag reg kon wegvat en hoe dit my gefassineer het en my laat dink het oor die moontlikhede van hierdie verhaal. Maar uiteindelik het ek die aanvanklike draft klaar gekry op die dag wat die inskrywings gesluit het vir die groter man wedstryd. En een ding wat ek jou ook moet sê is op daardie dag het ek presies 40.000 woorde geskryf wat die minimum vereiste vir die roman kompetisie is. En ek het hom. Wel, is dit nie 'n teken as jy dan weet ek. Terwyl ons nou van tekens praat, dit moes miskien toe teken gewees het, maar in daardie stadium het ek
gedink, ek vat 'n vet, vet kans. Maar dit is, ek het net geweet, dink die boekie is te skraal, dit is nie naaste by genoeg om in aanmerking te kom nie, maar ek het dit aan myself geskuld, ek het geweet ek moet die kans vat, want ek het die geld bitter nodig gehad. Ja. Ja. Laat ons nou nie, dat is nou nie onmiddellik oor die geldsaak in die boek, want nie met geld is beslis, Mammon is beslis a driver vir die karakters in die boek. Ek wil gou 'n stap terug gaan en terugkeer na kleinste ramp denkbaar. Jy weet, net om oor genre spesifiek te praat, ek het nou in die week met mense gesels, en ek het vir hulle gesê, nee, maar jy moet hierdie boek lees, so dun soos wat hy is, jy weet, dat het 'n ongelooflike impak, want ek wil weet wat julle daarvan dink, en dan sê die mense vir my, nee, maar ek is nou nie lus vir 'n godsdienstige verhaal nie, en ek vermy hierdie goed, en wat mis ek? En nou wil ek eindelijk een manier, een bietjie van een sleutel kry om hierdie slot oop te maak, jy weet, wanneer ons praat van genre, kleinste ramp denkbaar, het baie gewentel om hierdie naweek in die lewe van dokter Gustav Achenbach, jy weet, sy ervaringe, dit was een verhaal wat jy baie sterk om hom as a karakter geconstrueer het, maar jy doelbewust teen een soort spanningsroman ingeskryf, jy weet, dit was nie een speurverhaal nie, en die speurwerk wat daar gedoen word, is dikwels die werk van die leser self, om saam met Gustav uit te pleis, wat nou eindelijk plaasvind, en wat hy kan glo en wat nie. Met jou titel hier van die getuienis, wat een macht om betekenis la oproep, en vir my redelik wyd is, jy weet, daar is net een getuienis in die boek nie. Ek dink, behalwe vir die twee hoofkarakters, Gerbrand en Rita, is daar ander getuienisse wat ook saak maak. Hierdie vraag van speertog en 'n reistog. Jy weet, hierdie idee van 'n letterlike reis, dat hulle in die Vrystaat inbeweeg, en dat het 'n donker hart het, soos wat jy ook ontgin met kleinste ramp. Maar die idee dat hierdie karakters op soek is na 'n soort heil, na 'n antwoord, jy weet, na 'n beter soort toekoms. Hoekom was het vir jou belangrik om die karakters op hierdie reis te stuur, en waarna is hulle eintlik op soek? Ja. Jy sien, dit is hoe dit ook dikwels met my werk, en dit het met kleinste ramp ook so gewerk, dat ek 'n aanvanklike impuls het wat my roer, en dat skryf vir my gaan om agter te kom wat dit is wat my geroer het. Wat dit is wat ek gesien het. En ek weet dit nie voor die tyd nie. Met die getuienis het ek dit ook nie voor die tyd geweet nie. Want alhoewel ek 'n aanvanklike stramien gehad het van hierdie egpaar wat die reis onderneem het, is die grootste gedeelte van die getuienis is heeltemal fiksie, is gefabriseer, en dit is gefabriseer precies volgens die impuls om achter te kom wat het is wat die karakters aanvanklik gestuur het, want ek kon dit nie op sig waarde aanvaar. Of nee, laat ek het so stel, dat hulle ooglopend gegaan het onder die aansporing van 'n goddelike visioen wat hulle gekry het, roeping na hierdie dorpie in die Noord-Oos-Kaap, en deur die Vrystaat moes ry daarin, en 'n boodskap moes gaan lewer en teruggekom het, en heel pad is alles voorsien vir hulle, het eintlik niks gehad nie. Hulle het nie 'n motor gehad nie, hulle het nie geld gehad om homself te onderhou nie, en van die begin tot einde is aan hulle voorsien deur God, wat hulle Vader noem, of soms Abba Vader, en nie die Vader, soos wat ek traditioneel gewoon te staan, maar bloot Vader, die heel intieme aanspreekvorm, en ek
ek moes in eerste instantie met die skryf daarvan, het ek achter, moes ek, dink ek het ek achtergekom, dat die visioen, die drome, in so'n mate vervleg is met hulle persoonlike geskiedenis. Dat het onlosmaakbaar is, dat om hulle soort godsdienst en hulle godsdienst en hulle godsbeeld te verstaan, moet jy iets weet van hulle geskiedenis, of iets achterkom. En op hierdie manier het ek achtergekom dat hierdie goddelike visioen wat hulle gekry het, onlosmaakbaar is van hulle persoonlike verhale en hulle persoonlike verledes. En dat hulle onwetend deur God, Vader, teruggeroep is na eintlik hulle onderskeie vader of moederhuis, hulle onderskeie ouerhuise. En dat dit is waar terug eintlik na soort die oertoneel waar alles vir hulle begin het. En dit was 'n terugroep en 'n terugreis na die verlede. En daar die reis het dan ook, miskien het ek dit aanvanklik aangevoel, dat dit is, hoekom dit vir my ook saak gemaak het, dat dit teruggaan deur die Vrystaat waar ek vandaan kom, dat dit teruggaan eintlik na die omgewing waarin ek groot geword het. So in op daardie manier was dit ook vir my 'n soort herbesoek aan my verlede op baie dieselfde manier, dink ek, as wat kleinste ramp dit ook was. Ja. Nee, ek is absoluut dit met jou eens, jy weet, wanneer mense hierdie roman lees, jy kan nie help om terug te dink aan die soort verhaal en die verhaal opzet wat jy skep in kleinste ramp, en hierdie soort ontluistering wat jy dan pleeg, jy weet, van een amper half idyllische landelike omgeving wat so ontzettend vervalle en afgebroken en afgemete geraak het, en as al die tekens, jy weet, sommige van die karakters, so sê, dis tekens van die duivel of onheil, jy weet, ja. En hierdie achteruitgang waarmee die karakters dan moet worstel, jy weet, en dat die verlede dan, soos wat Thabo Mbeki so sê, you know, the past is a different country, ja. Jy weet, en dat daar hierdie grootskaalse ontnugtering plaasvind. My vraag is dan vir jou, want jy kan een baie swaarmoedige, baie moeilike worsteling vir die leser skep, en dan is het net nog een nachtmerrie visioen, jy weet, en iets wat lesers nie eintlik wil lees nie, want het so gebombardeer word met negativiteit en donkerte op dagelikse basis. Hierdie balans vind jy dan in die tekst skep. Daar is ongelooflike fyn humor en deernis en oomblikke van lig en lieflike charme wat jy maak werk tussen karakters, tussen die twee vertellings wat jy dan van stapel stuur, jy weet, met Rita wat haar deel vertel in die boek, dan is het daar weer Gerbrand, sy weet, en die afwisseling daar, jy weet, en daar's my 'n lieflike ligtheid en 'n ja, een wonderlijke tekstuur wat jy daar van stapel stuur om nie net constant negatief te wees nie. Was het veel belangrijk om een bykie meer tekstuur te gee in hierdie verhaal, behalwe as om net, jy weet, een donker, nachtmerrieachtige, jy weet, hierdie reis van onheil, wat op baie negatieve plek gaan afstuur, was het veel belangrijk om vir die leser een bykie afwisseling en een bykie licht daar te gee? Ja, jy weet, Jonathan, een van die reacties wat ek gekry het, ek kon het maar ook gesê het van wie dit gekom het, maar was dat, iemand het vir my gesê het, dat die boek ontsettend snaaks is. En ek dacht, ja. Snaaks? En toe wonder ek, of het rarig snaaks was. Maar ek besef, en ek
praat met andere mensen wat het gelezen en hulle sê toe, ja, dit is een snaakse boek. Ja. Maar ek het dit nie so, ek het dit nooit doelbewus snaaks probeer skryf nie. Wat ek wel moes doen, en dit was die groot uitdaging vir my, is dat ek het gekies om dit, en dit is ook een bietjie van daar is ook een story daarachter, om die twee eerste persoons vertel, die twee ek vertel, die twee stemme te gebruik, wat saam die story vertel, diezelfde story, maar uit hulle eie perspektief, ja. En dat hulle in die eerste persoons, en die uitdaging is dit om heeltemal getrou te bly aan daardie mense se manier van sien, en manier van praat, heeltemal dit, jy weet, dit is makkelijk om die spot te drijf daarmee, of om nie, erbarming, of nie meegevoel met jou karakters heen nie, of om neer te kyk op jou karakters. En as jy, en ek dink my besluit daaroor het te make ook daarmee gehad, dat ek besef het dat hulle siening en hulle godsdienstbeleving verskil soveel van my, en normaalweg is iets wat heeltemal wars van my is, maar dat ek glad nie nooit moet kan toelaat dat my perspektief enig iets van wat hulle sien en wat hulle ervaar en wat hulle, dat hulle, dat het inmeng daarmee. En daarom, jy weet, daarom was het, ek dink byvoorbeeld, daar is een stukkie in die boek wat vir my eindelijk die meest erotiese ding wat ek nog geskryf het. En dit moes ek geskryf het uit die perspektief van mense wat ek dink een heel beperkte visie het. En dat ek moes baie goed dink is, hoe werk een liefdestoneel byvoorbeeld, as jy dit uit iemand anders se perspektief skryf, iemand anders wat heeltemal anders dink as jy. Een heeltemal ander agtergrond as jy het, en die werklikheid heeltemal anders as jy beleef. Sodat ek, uiteindelik moes ek al my effekte bereik deur heeltemal getrou te bly. En ek was byvoorbeeld nie bewus daarvan dat dit so 'n snaakse boek is. Maar dit is blykbaar snaaks. En ek het dit aanvanklik, die manuskrip aan 'n broer van my gestuur om net te check, van wie ek aanvanklik die e-pos hoeveel jaar terug aangestuur gekry het. En toe sê hy vir my, yes, like, hierdie boek is, kan jy op twee maniere lees. Dit is 'n heeltemal godsdienstige boek, of jy kan dit heeltemal as godsdienstige boek sien, of jy kan dit heeltemal as 'n kritiek op godsdienst sien. Jy kan dit al twee lees. En hy sê, party mense sal dit as die een lees, party mense sal die ander lees, en hulle sal albei reg wees. En ek dink dit het dan ook miskien te maak dat party mense dit as 'n baie snaakse boek vind. Maar dit is nie bedoeld snaaks nie. Dit was nie bedoeld snaaks nie. Wat ek wel baie van gehou het, van reaksies op die boek, is, jy weet, ek moes dit ook vir die competitie anoniem moes instuur, nee? Dit word heeltemal anoniem beoordeel. En dat daar het Soulet Swanepoel, wat my uitgever by Tafelberg is, het net bloot uit nieuwsgierigheid gesê, okay, ek wil dit gauw lees, want ek is net in die skierige oor, en dit is 'n dun manuskrip, ek sal dit gauw kan lees. En een van die goede wat my gesê het, niemand sal kan sê, dit is 'n François Smit boek hierdie. Want daar is oor ooglopende ooreenkomste in stijl tussen Kampoer, byvoorbeeld in Kleinse Ramp, en hierdie ene het niks daarvan. Hierdie ene het niks van daardie kenmerke, nie van daai, ja. Die vertellerstem is wel, dit is eintlik weg. Daar is nie 'n verteller, dit is eintlik twee eerste persoons verteller wat sonder die mediering van 'n eksterne verteller net hulle storie vertel. Ja.
Dis dalk juist een van die meest fascinerende goed van die boek. Jy weet, gewoonlik het die mens toch al, gaan een skrywer vir 'n baie eerlike gestroopte gevoel, was toch op een of ander plek, weet jy, een ironiese soort kommentaar of die alsiende vertellen wat kommentaar lewe, en jy weet, iemand met wie die leser omsaak as 'n buitepersoon kan vereenselwig. Hier het jy dit nie. Jy weet, en jy voer die literêre toertjie reg deur met die feit dat jy dadelijk begin in medias res met jou een stem, dat het een baie intieme vertelling is. Mes hoor hierdie karakters, hulle is so suiwer in hulle uitspraak. Jy weet, jy lees en selfs met die heel eerste paragraaf van hoe jy hulle stem begin vasvang en hoe hulle begin vertel terugskouend en wat gebeur het, jy weet, jy sien hierdie karakters absoluut in jou geestesoog. En jy sien nie 'n karikatuur van 'n mens of 'n banale figuur nie, jy sien net 'n mens. Jy weet, iemand wat feilbaar is, iemand wat hulle eie swakhede en ambisies het, en iemand wat 'n vlees en bloed mens is. Jy weet, en dit maak jou natuurlik veel meer empathies as 'n leser. Ja. So al lees jy nou die agterplat en jy dink, okay, dis waar ek dink die verhaal gaan. Dan raak het moontlik vir die verhaal om jou wonderlik te verras en om jou na emotionele berge en pieke te neem waar jy glad nie gedink het jy sou uitkom nie. Oor die vraag van empathie skryf, wil ek jou 'n tegniese vraag vra oor die ontwikkeling van die twee stemme. Jy weet, jy het nou gepraat oor die taalgebruik van die karakters. Ja. Maar met die feit dat daar soveel godsdienstige elemente in die verhaal is, jy weet, dit is 'n godsdienstige verhaal. Jy moes baie swaar natuurlik leen op aanhalings uit die Bybel. Jy weet, het jy 'n oerverhaal gaan neem uit die Bybel wat ek dink ons almal ken. Jy weet, almal met enigszins groot geword het met 'n bietjie Bybel of kerk of enigiets soos dit, en dan maak jy die verhaal op jou twee karakters van toepassing. So dit word 'n intertekst wat die leser voel hy ken, maar dan neem jy die leser nog steeds op 'n verrassende reis. Jy weet, hoe was dit vir jou met hierdie oertekst van die offer van die seun te werk, en waar was dit vir jou moeilik of uitdagend om daarmee te werk? Dit was nie aanvanklik daar nie. Die Bybeltekst van Abraham wat sy seun Isaac moes offer, dit het ek ontdek. Dit is nie dit was nie 'n aanvanklike gegewe dat hierdie man na die dorpie toe sou moes gaan om daaroor te preek nie. Sy voorneme was om oor iets so wat so lomp geformuleer is soos liefde in kommunikasie, dink ek, moes hy gaan preek. En maar daar was net vir my daar was vir my net in die ontwikkeling en my ontdekking van wat motivering sou kon gewees het, wat 'n rol gespeel het. Het ek dink ek nader en nader gekom aan 'n soort traumatiese verlede wat iets te maak gehad het met die offergawe. 'n pa wat 'n seun moet slag, daai soort ding. En so dat ek agtergekom het, weet, en dit het ook iets te maak gehad. En ek het dit weet, die manuskrip was al klaar, was al feitelik voltooi. Toe kom ek eers agter hoekom die soort skeertoestel wat die manlike karakter gebruik in die boek. Hoekom dit daar is, ek het dit self nie geweet nie, en hoe dit gebeur het. Ek het eenmal het ek in Dischem geloop terwyl ek besig was my boek te skryf, en ek sien toe hierdie skeer apparaat wat 'n one blade genoem word. En ek dacht, jy, moet ek hierdie ding van my koop? En toe dacht ek, nee, ek het dit nie nodig nie, want ek het so 'n ding wat ek soms gebruik, maar toe dacht ek, maar wacht 'n bietjie, dit is wat Gerbrand gebruik, dit is wat hy sou wil gebruik.
En toen gaan skryf ek het in. Ja. En toe ek eenmaal net so ry en oor die boek dink, toe dacht ek, ja, nou weet ek hoekom. Nou weet ek hoekom hy so, hoekom hy 'n one blade het. En hoekom dit 'n belangrike rol, of, ach nie 'n belangrike rol, maar dit is 'n motief in die boek. Ja, ja. En wat dit later... Maar dit is so subtiel, jy weet, dit is so subtiel was jy nou die boek vir die eerste keer lees, jy gaan definitief nie dadelijk die connectie maak. Ja, ja. Wanneer dan later, wanneer dan die extra dimensie van die intertekst het, en jy nou besef, okay, maar dis waar het eindelijk ja. op afstuur, jy weet, ja. dan sal so veel van een sterk resonantie, en dis ja. is maar een van die lekker dinge van die boek, jy weet, dit sou baie makkelijk gewees het om hier tekst te skryf, waar jy bladsy en bladsy van charismatiese mense het, wat hande klap, en in tonge ja. praat, en jy ja. weet, waar het een totale skouspel word, wat eindelijk niks bijdra tot een dieper verstaan van wat jy probeer sê nie. Maar jy ja. gaan baie subtiel te werk, en jy plant allerhande leidraad, eindelijk, vir die ja. leser, tekens, codes, jy weet, klein incidente, wat dan een macht om betekenis het, in die verhaal wat jy probeer vertel. Jy weet, ek wil specifiek vraag, want dit is vir my een van die beste tonele wat jy nog ooit geskryf het. Ja. Oor die incident of gebeurtenis wat gebeur by die haarkapper en hoekom dit vir jou belangrik was, en ek dink dis absoluut, absoluut briljant gedoen, dis snaaks, ja. dis teer, en dit gee soveel weg van die karakters ja. Dat ek, ja, ek moet jou ja jong, kyk. Dit was wel die oorspronkelijke weergawe daarvan, is dat hulle gestop het op die plekkie, omdat die man daarop aangedring het, dat sy vrou haar sny kry. Dit is heeltemal onverklaarbaar, hoekom hulle dit gedoen het. Dit was miskien een van die goeders wat my laat torring en laat vraat, wat op aarde het daar gebeur? Wat is dit? Ja. Ek het dit op 'n manier, dink ek, het ek dit in die intrige ingekry, want dit was een van die goeders wat ek my net moes inverbeel in wat op aarde het daar gebeur. En dit is miskien dan nou een van die skrewe waardeur ek my verbeelding moes dwing om agter die gordyne, agter die skerms in te kom. Om te probeer agterkom wat dit is. Wat het haar sny daarmee te doen? Hoekom was dit? En wat dan gehelp het in die opsig is dat ek daar het van my jeugherinneringe ook 'n rol gespeel. Waar ek kan onthou byvoorbeeld eenmaal hoe my ma ons kinders hare gesny het. En hoe baie keer was van die skoolkinders wat saam met ons huis toe gekom het saam en wat die beleving daarvan was en hoe 'n intieme ding haar sny eintlik is. Ja. Ja. En hoe mense dit verskillend kan ervaar en hoe vooral mense wat uit emosioneel gekwelde of net emosioneel armoedige agtergrond kom, hoeveel dit vir hulle beteken as iemand hulle hare sny. Ja. En jy weet, en op sigself is dit 'n Bybelse simboliek. Is daar iets? Maar daarmee het ek nou nie besonders probeer doen nie, maar jy het net gevra oor al die Bybeltekste en so aan. Kyk, vir hierdie boek moes ek baie, baie preke luister, wat op internet vrylik beskikbaar is, wat uit hierdie tradisie uitkom. En dan kom jy 'n bietjie agter die retoriek. Jy kry 'n bietjie jy kom 'n bietjie agter wat dit is. Ja, wat
telke male opduik. En op die internet, op webwerwe, kry jy ook stringe en stringe getuienis van mense wat vertel, van hulle ervaring daarvan, van hoe hulle lewens 'n wending geneem het, en ook daarin begin jy die een of ander patroon herken. Iets van val en opstaan, iets van in watter mate hierdie soort desperate gryp na wondertekens of na die teenpool daarvan, na duivelse geeste, watter mate dit te maak het met mense wat net heeltemal plat geslaan is hierdie. Ja, hierdie idee van mense wat plat geslaan is, jy weet, die tekst het vir my baie sterk elemente aan albei van die pole, jy weet, daar sê die sin van weerloosheid van die twee karakters, jy weet, dalk vooral van Gerbrand, jy weet, en hoe Rita hom beskryf baie keer, die kinders, wat ook nie heeltemal lekker of 100% is nie, jy weet, hulle is ook weerloos op hulle eie manier, en dan die poging tot weerbaarheid, jy weet, en soort opstanding en herleving en hoop, jy weet, in die tekst, hy beweeg vir my so tussen die twee pole, maar nie op 'n manier wat 'n mens eintlik kan voorspel nie. Jy weet, en daar's 'n onvoorspelbaarheid in hierdie reis, wat natuurlik op 'n baie, wat na, ek wil nie sê voor die hand liggend nie, maar dis eintlik 'n, dis of 'n, dis 'n plek waar op het afstuur, wat die mens eintlik nie, weet jy, kan eintlik nie wegkom daarvan af nie. En ek praat nou redelik wyd, want ek wil nie weggee wat daai klimaks van die verhaal is nie. Maar ek wil jou toch vra oor die verhouding wat jy in die boek skep met die ouers en die twee kinders. Jy weet, in die twee steens. Ja, ja. Wat beskryf word as soos dag en nag. Jy weet, en een van die seuns het 'n baie besondere gawe. Weereens, ek wil nou redelik wyd praat om nie te veel weggee nie, maar die rol van hierdie kinders, jy weet, hulle weerloosheid en dan die oopskrif van drome in jou geval. Ja. Jy weet, want 'n groot deel van die klem is op die feit dat mense nie noodwendig altyd weet presies wat gebeur nie. Rete sal iets sê, Gerbrand sal iets sê, hulle sal nie noodwendig ooreenkom oor iets nie, maar die leser dan aanhou wonder, jy weet, waar pas drome in hierdie mense se realiteit? Ja, kyk, dit was my raaisel, want nooit het ek ooit openlik gehoor in die preke wat ek geluister, byvoorbeeld, word daar openlik verwys na drome nie. Want drome, dink, het ek, sonder dat ek 100% seker is daaroor hoor, het ek gevoel, in hierdie bepaalde tradisie, word drome eintlik as iets okkulties gesien. Weet, en dat jy jou nie te veel daarmee moet bemoei nie. Het gaan eintlik oor 'n heel, heel letterlike lees van die Bybel, wat daar die uitgangspunt is, wat daar staan daar, niks anders staan daar nie, dit is wat dit is, terwyl drome impliseer eintlik 'n soort onbewuste, dat die mens nie eintlik die taal van drome verstaan. En ek dink dit is so, dat heel dikwels sien mense, ek wil nou nie te duidelik sê hierdie mense nie, maar reageer hulle toch op drome met 'n tamelijk letterlike interpretasie daarvan, terwyl dit eintlik roer dit diep, diep onbewuste impulse. En ek dink dit was ook in hierdie geval, alhoewel dit heeltemal fiktief is. Die letterlike weergawe daarvan was miskien so, dat dit bloot eenvoudig beskryf is, kyk, ons seun het 'n droom gehad, en in die droom het hy gedroom dat ons oor liefde moet gaan preek. Maar wat die droom is, word nooit gesê. En hoe en so dit was deel van die
die verbeeldingswerk wat ik moest doen, is wat is die rol van drome in mense wat ook dan nou een heel gedreven uitleving van hulle godsdienst het, waarin hulle by uitstek ingestel is eindelijk op die uitdrijf van besetenheid. Terwyl hulle eindelijk een baie letterlijke vertolking van die letter, van die Bijbel en van die lewe in die algemeen voorstaan. So, die deel van die drome, maar die story het ek ook gedink moet die weergawe wees van een verhouding. Die verhaal wat soos ek dit na my toe gekom het, was net die vrou se optekening daarvan. En toe ek begin het dink aan die skryf hiervan, het ek een boek deur een Amerikaanse skryfster gelees, Jenny Offel, The Department of Speculation. Dit was vir my baie mooi boek, baie goed geskryf, maar ook een boek wat net soke skerwe, net soke paragrawe het, wat waarskynlik geen narratiewe struktuur het nie, behalwe dat dit soort van gedagtevlugte is wat die verteller in eerste persoon weergee na afloop van 'n verhouding. Haar poging om tot verhaal te kom nadat 'n huwelik verbrokkel het. En toe lees ek in 'n resensie, ek het 'n bietjie opgelees oor die boek, en toe lees ek in 'n resensie wanneer een resensie die opmerking gemaak het, ja, dit is goed en wel, maar hulle sou baie graag die manse weergawe daarvan ook wou gehad. Nee, die teenpool, wat het die man gedink, terwyl die vrou deur al die prosesse gegaan het, wat het van die man geword? En dacht ek, kom ek probeer dit. Kom ek sit die manse weergawe by. En dan probeer ek dit. Dan probeer ek dit wat aangevoel is as dit net die helfte van die story, kom ek sit die manse story by. En dan is die volgende dag, hoe maak jy 'n story daarvan? As al twee eintlik dieselfde story vertel. Hoe hou jy die intrige, hoe hou jy die spanning in stand? Dis waar ek my moest steer. Dis waar ek by uitkom is dat hulle kan nie dieselfde story vertel nie. Dit sou doodvervelig gewees het. Maar daar moet 'n spanning wees tussen wat hy sien en wat sy sien en wat hulle nie vir mekaar sê. Ja, dit was 'n groot ding. Wat hulle nie durf vir mekaar sê nie, nooit nie. Nooit in die lewe sal hulle dit vir mekaar sê. Ja. Ek dink dis dalk een van die interessantste goed van die boek is, jy weet dat daai hierdie twee perspektiewe is wat nooit presies by mekaar kan uitkom. Jy weet, daar is nooit dis is 'n vervlietende middelpunt van die twee verhale en dat jy die boek afsluit op 'n redelike oop einde. Sonder dat jy vir die leser eintlik probeer vertel wat hulle moet dink, jy weet. Vir my as 'n leser wat ek het so lekker, so onderhoudend in die boek gelees, en dan kom jy by die einde en dan neem dit jou baie, baie sterk weer terug reg na die begin. En dan wil mense die boek weer lees. Jy weet, en dan, as jy die boek klaar gelees het, en dan vir die tweede keer lees, en dan voorbereid vir hierdie soort gesprek, dan kom jy achter, dat terwyl hulle nou vir jou die verhaal van, wel op 'n manier van begin tot einde vertel, begin hulle aan die begin van die boek, maar dan weet jy ook, die reis is klaar voltooi. Jy weet, so die begin is nie eindelijk die begin nie. Die slot is nie eindelike slot nie, want die verhaal gaan aan buiten die vertelling natuurlijk. En soos wat ek ook nou vir myself gedink het, jy weet, jy plaas die einde van die reis, die letterlike reis, letterlik, ek dink is op bladsy 80, in een boek van 160 bladsy. Jy weet, so reg in die middel is die einde. Jy het 'n begin wat 'n soort einde is, maar 'n einde wat 'n begin is, 'n middel wat nie eintlik die middel is nie. Jy weet, en so met jou struktuur dwing jy die leser om weer na die verhaal te kyk.
Jy weet, en soos wat die mens die perspektiewe opweeg, weeg jy die struktuur, jy dink waar die spanning lê en dan kyk jy dieper. Jy weet, en dit is vir my dalk die punt waar ek het wil los vir die lesers, om die boek aan te beveel, is die feit dat daar nie 'n boodskap hier vir die leser oorgedra word. Jy weet, jy skep jou eie betekenis, die getuienis wat gelewer word, is dan oor aan die leser, wat dan self moet besluit wat die waarheid is en met wie hy of sy wil empatiseer of waar hy of sy wil kant kies. So, 'n baie interessante formele oefening en op 'n emosionele vlak, ongelooflik boeiend. Jy weet, mens maak die boek toe en dan denk jy, sjoe, ek wil nog weet, ek wil weet wat gebeur met Rita, ek wil weet wat gebeur met Gerbrand, met die kinders. Jy weet, en dan begin jy wonder oor die Vrystaat in die toekoms, in die toekoms van die land. En dan denk jy aan ons mense en ons medemenslikheid en die soeke daarna. Ja. So, fantastische roman, Frans, maar weer eens, jy dwing mense om die boek meer as een keer te lees ten minste. En wat een lekker boek om te bespreek. Jy weet, ek sal nog 'n uur of twee ten minste met jou kom gesels sit, maar ek denk die lesers is nou baie nieuwsgierig. Oh, Jonathan. Ja, my hart is baie bly as ek het hoor. As mens sulke lesersreaksies kry en mense so ontvanklik en oop ook vir 'n boek wat teen nie wat die onderwerp betref nie onmiddellik in mense se smaak sal val nie, hoop ek dat mense reaksies soos joune sal mense dit lees en net agter die geheime van die boek aan, want ek het ook nie dit mag vreemd klink, maar ek dink nie mens skryf om antwoorde te kry, en ek het ook nie al die antwoorde van wat in die boek uiteindelik gebeur of wat die geheime is wat daarin aangeraak het nie, en ek hoop lesers word geroer deur die vrae in die boek, deur die raaisels, want dit is eintlik waaroor geskryf en lees gaan. Ja. Julle het my oortuig. Ek gaan definitief hom lees. Hier is hy in my hand. Baie dankie, François, en nogmaals baie geluk met hierdie boek en dankie vir jou, Jonathan. Dankie. Jonathan, baie baie dankie. Ja, dankie baie dankie vir jou. François. Grote plezier. Onthou, die boek is beskikbaar met die titel Die Getuienis, is beskikbaar online by graffitiboeke.co.za teen 20% afslag en ook by ons tak in Zambesi Junction. Nogmaals, dankie vir die saamkuier. Ek hoop julle gaan allemaal uitstorm en die getuienis koop. Tot volgende keer. Lekker slaap en dankie vir die saamkuier.